veld lê doodgewurg. Krake kronkel deur klei en kalkgrond. Gebarste waterslote en rivierlope. Verrimpelde boomwortels kruip uit die grond op, soek na nat. Net stof en wind wat haar wortels dorser maak. Skilpad het sy huis verlaat, opgevreed deur jakkals se kind. Net 'n wit dop waarin 'n veldmuis skuilings soek uit die warm somerson. Op sy plaas in die koelte van 'n stoep sit boer en betrag die kaal aarde. Hy en die bidsprinkaan roep vir reën. Die skape het blou bek van duweltjies vreedere. As die reengogga net sy verskyning kan maak, maar hy kruip weg onder die klippe. Bid self vir 'n nag sê onweer, wanneer die reën se reuk saam met 'n flikker in die lug hang. Dan kan hy platlyf tok-tokkie in die nat grond baljaar, sy rooi fluweel vol modder kapriool. Boer glimlag vir sy eie gedagte, maar 'n stofwolk suis verby en verdwyn om die hoek van die huis en vat boer se glimlag saam. Hy neem die laaste sluk van sy swart koffie, kyk na die leë bodem van sy beker. 'n modderpoel van moer. Die boorgat wat tant Kai met haar stok kom uitwys het ook droog geloop here. Brakwater soos die Soutsee, kalkgat wat die waterpype opvreet. Dis brakwater, tant Kai, seepwater in, sê hy ondankbaar en druk die betaling in haar hand. Wanneer my stok sê daar's water, dan is daar water. Hy ken nie van brak, seep, sout of vars nie. Hy ken net van water. Verergd, haar stem kwaai. Toe hy haar weer vra om te kom soek, wou sy nie. Maar hy beloof 'n slagskaap saam met die betaling. Loop toe ook sommer so uit die kombuis ooskant toe, met die stok en brom oor die nate onder die aarde. Die strome wat niewers is nie. Kalkgrond. Toe draai sy suid en begin al vinniger stap, tot sy by 'n kaal karoobos stil staan. Daar het sy verlang vertoef en kort afgebuk, asof sy die water ruik. Dan praat sy so gebukkend met haarself, haar hande beweeg saam, asof sy vir die water preek om vars te loop. Toe skree sy kliphard, kom, bring 'n klip en merk. Die bidsprinkaan skuif rond op die voorstoep se muur. Wil sy vlerke sprei, maar sug eerder. Hy is die enigste groen teen die uitgedorde landskap, 'n groen streep met 'n groot plat kop. Is hy lelik of is hy heilig? Wonder bidsprinkaan. Hotnotsgod, Mantis van Atlantis, sy het hom so genoem. Na die dag het sy amper op hom getrap, maar sy gaan staan doodstil met 'n stok wat afwaarts buig na hom. Van waar kom jy, Hottentotsgod, hè? 'n wyse en hulpvaardige, ja jy. Moenie maak of jy niks weet nie, ek ken jou. Soms 'n klein bedrieër wat in menigte vorms jou verskyning maak. Ja, jy kan my nie bluf nie. Ek ken jou naam, Kachen. Ons mense noem jou so, die god van die Hottentot. Hottentotsgod sien. Dit is wat hulle jou noem. Mantis van Atlantis, maar ek ken jou beter.
wys my waar loop 'n sterk aar. Hoe het sy geweet? Hy het sy regterpoot gelig, effens na regs gewys en weggevlieg. Kyk hoe sit boer en tuur na niks. Die droogte het alles opgevreet en kaal gestroop, vir die boer ook. Daar is altyd 'n mot om 'n lamp of 'n lastige vlieg, 'n peloton mure, selfs 'n kriek of 2. Vir die boer is daar niks. Onder op die grond kom die swart mure aangemarseer, op teen die stoep se muur, oor die kant tot onder op die stoepvloer. Net nou is hulle by die suikerpot. Kaggen hou hulle fyn dop, tot 'n mot geel en bruin naby hom kom sit. Ruk beweeg hy nader. Vinnig, hak, verslind. Die mure los hy vir later. Boer staan uit op sy leunstoel en soek vergeefs na 'n donderwolk. Vanaand hou hy die kaasdoeke oor die heining om nat te dou. Môre droog hy dit uit in die emmertjie. Water vir die paar voeltjies wat in sy daknes maak. Sal hy nog 'n keer probeer? Dan kan dalk die keer vars water aanwys. Hier moet 'n vars stroom loop. Oupa Maans het gesê, hier loop 'n sterk aren. Toe pa vra waar, sê hy, vra vir die kooi vrou. Sy het 'n stok en 'n God wat weet van water. Pa is kwaad. Net God weet waar is water. Nie 'n boesman en 'n afgod nie. Kry vir Kai, roep oupa Maans toe hy, so sieklik lê en hoes. Vir wat? Bossie dokter met haar stok en God, vra pa en toe raak pa weer kwaad en stap sommer uit die kamer sonder om te groet. Sonder om te groet, ja. Die grond smag na water, Here. As die reën net wil kom. Liewe tant Kai met haar stok en kooi God. Ou bome, geraamtes, dans in die hittegolwe. Sug. Besprinkaan is skielik weg. Tant Kai kom van deur aangestap met haar stok. Sy bewe in die ligspieeling op die grondpad. Ek sal tant Kai kom haal, bied hy vroeër aan. Vir wat? Ek het 2 gesonde bene en wil die grond onder my voete voel. Het jy koue water? Net 1 fles vol. Die watertank is leeg. Ek sal weer 'n slagskaap gee, tant Kai, maar ek het nie meer kontant nie. Die droogte. Hy voel so skuldig. Hoe praat jy oor die feit dat jy niks meer oor het nie? Eens goed daarna uitgesien, maar nou is jy verarm. Op jou knieë, letterlik. Stuur asseblief uit genade vir ons reën, Here. Hy kan nie meer op sy knieë nie. Die pyn is ondraaglik. Eergisteraand het hy laas gekniel en toe hy wou op kon hy net nie. Sommer daar op die vloer geslaap. Maar slaap was dit ook nie. Net gebid. 'n hele nag. Daar op die vloer het hy sy boetpsalm bely. Elke sonde van gedagte, haat, daad en dit wat hy geuiter het. Gesmeek met sy arms na God. Sy trane was meer as die oggenddou uit die gaasdoeke. Wees ons genadig, Here. Toe kom tant Kai by hom op die stoep staan. Hy kan haar nie in die oë kyk nie. Asseblief, tant Kai. Nou toe, wanneer laas het jy 'n Hottentotsgod gesien? Boer glimlag effens. Lanklaas, tant Kai. Ek ook,
Maar hier sit vragtig een op jou skouer, en sy laat bidsprinkaan op haar hand klim, en dis goeie geluk vir jou. Dan verdwyn sy om die huis. Haar hande is sag onder sy pote. Hy draai sy kop effens skief om na haar te kyk. Sy ignoreer hom. Dan lig hy sy linkerpoot en wys wes. Daar na die ou peperboom, maar oupa Mans in die skadu rus. Sou haar stok styf was. Hy kan die spanning in haar hand voel. Wes, sê jy? Hè? Ja, ou Kaggan. Ek weet wat jy beplan. En sy praat Khoisan. Haar tong wat ritmies klik en klak. Jy weet dit was nuwe maan gisteraand, hè? Toe die ou maan dood, het die sonde ook gedood. Met die nuwe maan het die goedheid weer in ons gekom. Ons het gedans vir die reën, my ou vriend. Die eland het kom kyk. Sy pote hard gestamp soos donderweer en sy snoet in die lug gedruk. Sy lag en klap haar tong. Hulle het gedans onder die nuwe maan en daar verskyn eland uit die donker. Toe kom daar 'n swerm bidspringkane wat die vuur omsirkel. Hulle vlerke wat vinnig vibreer, klink soos 'n stormwind. Toe vlieg hulle weg en eland verdwyn in die donker nag. Onthou jy die fees? Vra Tant Kai. Maar bidspringkaan skuur sy poot in haar hand. Nou toe, dan stap ons wes, sê sy vir die Hottentotsgod. Ja, die nuwe maanfees, dink bidspringkaan. Die son sit reeds verby 12 toe boer weer sy oë oopmaak. Daar in die lugspieeling van 'n droë omgeploegde landery kom 'n vreemde verskyning aangestap. Hy kyk versigtig met nou oë na die dansende silhouet. 'n Trop elande, soos destyds met die nuwe maanfees, kom al nader. Maak die sluise oop, Here. Laat die mens weer kan sien, het ons nie verlaat nie. Ons sal 'n fees hou om U te dank en te loof soos van tevore en soos altyd, vir ewig. Here, vir ewig en altyd. Amen, amen. Dan Kai kom om die hoek en steek verskrik vas in haar spore. Daar is vraggies vars water in die weste, jy kan boor, sê sy en kyk stip na die trop elande, tot haar oë begin traan. Bidspringkaan is weg. Hy is weg, vir altyd, sê Tant Kai. Wie? Kaggan, sê sy. Hy het gepaar met 'n wyfie en toe vreet sy hom op. Ek verstaan nie, Tant Kai. Net jou oupa Mans het verstaan. Hy het geweet dat Kaggan is, maar soos ek dink, ek glo met my kooi hart, maar ek glo ook die Here laat alles met my gebeur. Ouma Mans het geweet wat ons maniere is, waarin ons glo en sy bly stil. En sy sug en vee die nat van haar wange af. En dat ek glo God wys ons dinge, maar ons is te blind en kleingelowig. Hy praat met ons, maar ons hoor hom nie. Hy laat ons sien, maar ons kyk net vir die gewone en soek na niks anders nie. Dan werk hy aan jou en breek jou knie tot jy deurnag bid, bely, smeek, en tot jy so bid, dat hy kan hoor jy glo, dat dit waarvoor jy vra, jy reeds met dankbaarheid ontvang het. Dan wag jy nog daarvoor. Dit is hoe 'n mens bid, soos die bidspringkaan. Altyd met sy pote omhoog.
Verstaan jy? Jy kan nie net vra en prys nie. Jy moet glo. Sy tuur oor die landskap. Daar kom die groot fees aan. Die elande ruik die reën, sê tant Kain. Druk haar stok in haar voorskootse sak. Boer staan stadig op uit sy leunstoel. Hou vas aan die armleuning en gaan versigtig op sy knieë. Tant Kain maak ook oë toe. Sy ruik die reën. Boer strek sy arms uit soos kaggen. Die bid spring aan.